Hierdie is episode 4. Vrydag aand in die bos, en Rosarie se Kama eenkant, diep in die bos, gourmet restaurant. Rosarie bekyk die sakkie makaroni wat sy gekoop het. 500 gram vir R14, nie sleg nie. Sy haal 'n koppie uit die rak en gooi dit 3/4 vol met makaroni. Toe bekyk sy die pakkie. Maklik sal sy die hoeveelheid daarin in 10 porsies kan opdeel. 'n Sakkie makaroni is veronderstel om 2 keer se ete vir 'n gesin van ongeveer 4 te wees. Sy's net 1 en sy eet 'n bietjie minder as baie mense. Gestel jy is ook net 1 persoon, maar jou behoeftes is 'n klein bietjie meer as myne, dan kan jy dalk 'n vol koppie makaroni vir vanaand se ete gebruik. Sy draai na die kamera en kondig formeel af. Goeienaand, dames en here en geliefde mede-fynproevers van Rosarie se Kama eenkant diep in die bos gourmet restaurant. Vanaand nooi ek julle om saam met my ouma se oudtydse makaroni en kaas te maak en te geniet. Ek weet, ek gaan vanaand 'n bietjie kroek, want ek het nog 'n bakkie gerasperde kaas in my yskas gehad. Ek het ook nog 'n kwart bottel tomatiesous wat ek van Pretoria af saamgebring het, wat ek beslis gaan gebruik. Volgende keer sal ek 'n bietjie tamatiepuree koop, met volgende maand se begroting. Maar voordat ons begin om 'n storm los te kook, wil ek net eers iets verduidelik. Voordat dit vir my nodig was om met 'n baie stywe begroting kos te maak, het ek feitelik niks afgemeet nie. Ek het net in die pot gegooi en sommer net geskat. Maar van nou af gaan ek seker maak dat ek alles sorgvuldig afmeet. Daar is 30 dae in 'n maand. My stysels, wat ek gekoop het vir aandetes, moet sorg vir 'n basis van ten minste 30 etes. Dit geld vir my proteïene en vleise ook. Die het ek die 2 klein pakkies maalvleis elkeen in 4 opgedeel het. Ek het so gleuf deur die middel gemaak en dan dwars, sodat ek maklik die 4 porsies kan breek, al is dit gevries. So dit sorg nou vir 8 klein porsies vleis, want jy kan regtig met baie min klaarkom. So nou haal ek 1 van daardie porsies uit vir vanaand se etes. En kom ons begin. Terwyl ek die res van die bestanddele bymekaar sit vir ouma se oudtydse makaroni en kaas in 'n pan, kook ek eers die makaroni op my 1 plaat gasstoofie. Nie te gaar nie. Vooraf gooi ek 'n klein bietjie sout en 'n teelepel kookolie in die water om die pasta lekker los te laat kook. Intussen kerf ek 1 van daardie klein uitjies fyn in jou 20 cm pan, sit 'n bietjie olie en dan braai jy daai uit tot hy lekker deurskynend is en ai, hoe lekker begin hierdie boskombuis van my nou te ruik. Ek sit die maalvleis in en rasper 'n halwe worteltjie daarbey. Gooi 'n teelepel van daardie maalvleismaker in, dit is my speserye. Wanneer dit begin gaar lyk, gooi ek ook 'n teelepel bruin eiesop en 'n koppie water daarbey in. Daarna 'n eetlepel van die tomatiesous. Ek het reeds gesê, volgende jaar koop ek 'n tamatiepuree as die begroting hou. Indien jy petersilie en Italiaanse speserye in jou koskas het, kan jy nou daarvan by jou vleis ook ingooi. Daar is mense wat die stysel van hulle pasta wil afgooi met 'n bietjie water. Nou is die stadium waarop jy dit kan doen. Dan vat jy daai gaar pasta en jy gooi dit by die vleis in. Jy roer dit behoorlik deur in daai lekker sousie. Maak ons amazing wit sous hierna. In 'n koppie, klits 1 of 2 eiers, sit 'n eetlepel mayonnaise in, as jy het, nog 'n eetlepel yoghurt en 'n klein handjie vol van daai berugte kaas, waaroor Thelma my seker gaan aanvat. Giet egalig oor die kos in die pan, druk gate met 'n vurk in, sodat jou mengsel kan deurloop. Strooi nog 'n bietjie kaas boor-oor en sit 'n deksel op. Na 'n minuut skakel jou gasblaadjie af. Onthou, ons missie moet ook wees om krag en gas te spaar. Daai kannetjies vir hierdie 1 plaat stoofies loop mos maar duur. En voilà, dames en here en geliefde luistermaats wat hierna gaan subscribe op Rosarie se Kama eenkant diep in die bos gourmet restaurant se YouTube kanaal. Nou gaan ons die gereg netjies by mekaar maak en in 'n dieper pasta bakkie skep.
As jy 'n mikrogolfoond het, kan jy dit dalk net vir 'n sekonde of 2 daarin ook sit. Ek sit 'n skyfie tamatie en 'n petersilie takkie aan die een kant, sodat die gereg na 'n Michelin-ster klas kan lyk. Rosarie stap na haar kamera toe. Toe wys sy rond, daar in haar koshok restaurant onder haar huisie op die pale en rond en bont en skeef en krom steenmure. Nog nie heeltemal 'n gourmet of 'n Michelin ster plek nie, maar ons werk daaraan, want ons tafel is mooi gedek. Toe wys sy die plek wat sy vir haarself op die tafel gedek het. 'n Rotang plek maatjie, 'n wynglas daarby en 3 kersse in verskillende houers. Blommetjies wat die ewige lewe beerwe het, want dit is van sy gemaak. Hoopelik eendag kan die water in die glas in wyn verander en as die goeie vuurtjie kom, kry die blomme dalk lewe. Ek weet baie van julle wat hierna luister, is dalk deel van 'n paar of dalk 'n gesin wat moet saam eet. So vertel bietjie vir ons hoe rek jy jou macaroni gereg om vir baie mense kos te maak. Soms sal ek byvoorbeeld die maalvleis uitlaat en dan 'n handvol jong spinasieblare uit my tuin in die pan inroer. Maar nou is ek nie meer in Pretoria nie en ek het nog nie weer 'n tuin aan die gang nie. So tot dan sal ek maar moet koop wat ek wil eet. Rosarie skakel haar selfoon af en stuur haar video na haar splinternuwe YouTube kanaal toe. Glo dit as jy kan, daar is so ware paar mense wat al op haar eerste video gereageer het en sy sal dit later lees om al daai interessante inligting en pragtige idees van mense ook op hierdie kanaal te sit. Maar nou wil hulle weet, wat gaan sy met haar mieliepap maak? Want môre aand gaan sy vir haarself braai, Saterdag aand, die pakkie wors, wat sy in 4 dele gedeel het, daai net 'n duimpie lange wors, en 2 vetstukkies van haar chak, wat sy moes opgedeel het in verskeie etes. Gewoonlik gooi sy 2 koppies water en 'n klein bietjie sout in een van haar Pyrex bakkies. Daarby sit sy slegs 'n half koppie van die growwe braaimeel, deksel op en dan mikrogolfoond sy dit vir 5 minute. Dit lyk vreeslik slap aan die begin, maar soos wat die water wegkook en die pap gaarder word, verdwyn die ergste water. Roer dit met 'n vurk. Na 5 minute, dan roer jy die pap weer en sit die deksel op om nog 'n bietjie te kook in die mikrogolfoond. Daarna haal jy die deksel af en jy mikrogolfoond vir 5 minute met 'n bietjie botter daarby en voilà, dis gaar. Mens kan een van jou blikkies tamatie en eie smoor oopmaak en 'n derde daarvan op jazz vir Sheba by die braaivleis. Daar gaan Sheba oorbly as jy eet soos Rosarie om jou eie Sondag in te bak en dalk 'n stukkie wors as jy dit nie alles opeet nie. Vir Rosarie gaan daar een van daai stukkies vleis vir middagete oorbly. Wat sy dan doen is met 'n broek en baadjie aardappel met 'n yoghurt oor en 'n handvol gemengde groente gaan dit haar middagete maak. Dalk sit sy 'n broodjie by. Sy eet baie brood. Maar kom ons loop nie Rosarie se program vooruit nie. Dit gaan steeds bars wees om op die begroting wat Thelma vir haar gegee het uit te kom. Daai begroting waarmee die Sassa mense moet uitkom. Vir ontbyte is daar darm nog oudspap en 17 van haar 18 eiers oor, want sy het vanaand net 1 gebruik. Sterkte Rosarie en lekker speel in jou gourmet restaurant en stuur vir ons jou stories in. Jy het my vanaand so geïnspireer. Ek het vir ons ook oudtydse macaroni en kaas gemaak, net soos wat jou ouma dit gedoen het, behalwe dit was mos in 'n pan. Maar ek het die bestanddele dubbel aangemaak en so waar, daar was meer as genoeg vir ons twee ook. Terwyl Rosarie op hierdie Vrydag aand haar gourmet ouma macaroni en kaas sit en geniet, van die 2 snytjies brood vir middagete is lank vergete, kom die klanke van gitaarmusiek na haar toe aan. 'n Man met die mooiste tenoorstem wat 'n liedjie sing, nie ver van hier af nie. Hy sing, wat ek is net genade. Wat ek het, is net geleen. Soms smag ek na die water waar rus is. Lei my Heer vanaand daarheen. En toe weet Rosarie hoe bevoorreg sy eintlik is. Sy's daar, sy's by haar waters waar rus is,
in haar eie hartsplek, daar langs die groot krokodilrivier, met 'n heerlike bordjie kos voor haar. Daar's niks meer waarna sy kan smag nie, behalwe miskien 'n maat, na wie sy nou deur die kerslig van haar keurig gedekte tafeltjie kan kyk. Die mens is darm nie heeltemal gemaak om alleen deur die lewe te gaan nie, word vervolg.